dis soos ons gesê het voor die video. As dit nie die waarheid is nie, dis 'n goeie storie. Ja. As dit die waarheid is, kan ek dit ook 100% glo, want Jesus is die lig. Goeienaand en hartlik welkom aan een en elkeen wat ingeskakel is. Soos julle kan sien, is ons nie vanaand in die studio nie, maar ons is bietjie uit ons huis, maar in julle huise. So welkom soos elke keer van Seil hier by my. So welkom hier in die studio, of laat ek so sê, jou huis se studio. Ja, dankie Steven. Terwyl ons bietjie werk aan ons eie nuwe studio daar van die podcast, is ons bietjie van die huise af. Het voel omtrent soos 2020 COVID, dink ek vir meeste mense. Ek self het nou nie ervaring daarvan gehad nie, want 'n boer werk in elk geval van die huis af. Maar ja, nee, soos is weer hierso. Ja, dit is lekker om weer saam met julle episode te kan doen, Woensdag aand, soos julle weet, om elke keer dieselfde tyd. Maar nou vanaand gaan ons 'n bietjie interessant hou. Ek het 'n video saamgebring en van Seil het 'n video saamgebring. Ek weet nie wat gaan syne oor nie en ek weet nie waaroor handel dit nie en net so min weet hy oor wat gaan my video. So ons gaan 'n bietjie blind reaction doen op hierdie goed, soos julle laaste kere weet. Praat ons bietjie oor die video's en wat aangaan in die wêreld, en ek glo albei hierdie topics, albei wat ons nou vir julle gaan voorhou, is relevant vir hierdie tyd, vir hierdie uur, vir hierdie oomblik. En ons kyk wat sê die woord, want dis ons tema, wandel in woord en waarheid. So ek het 'n goeie een, ou sê iets oor die Bybel. So kom ons kyk daarna, dan gaan ek laat van Seil bietjie sy eerste indrukke vir my gee, dan gaan ek daaroor praat en of wat ons dit daarvan. So sit terug, kyk saam met ons. Dit is nou gewild op Facebook, as ek so kan sê. I believe in Jesus. I believe in him. And there's a lot of people that don't, and he gives you the right to do that. But I just want you to know that faith does have purpose and value, and it can be used intellectually. And people say, yes, what's the difference? The Bible's just another book. No, first off, that's wrong. The Bible's not a book. The Bible's 66 books. 40 different people wrote it. Over 1,500 years. There's never been a book like that in history. Ever. Does that make it the Word of God? No. It just means it's worth considering, because there's never been a book like this. Gives you some reason to consider it over the others. Well, how about history? For hundreds of years, archaeology has used the Old Testament and New to find buildings, to find people, to find civilizations, to find kings that didn't exist, or they didn't think they did, and suddenly the Bible said they're there, and they dug it up, and there it was. Does that make it the Word of God? No. It means it's historically accurate. Real people really existed and really wrote down what they saw. It's worth considering. And then they said, we're going to have God show up, and lots of people said that. Lots of religions say it. Don't worry, we'll prove it, as a rational God would do. I will do prophecies. I will show that I'm not trapped in linear time, that I can see beyond where you are. I will give prophecies to tell you what the guy, when I show up, when God appears on earth to reveal himself, I'll show you what he's going to look like. Over 300 prophecies. And then a man showed up one day named Jesus. And he said, I'm that guy. And he fulfilled all 300 prophecies. That's impossible. People could say, well, yes, they just wrote it afterwards and filled it all in. But we know that the first Greek translation of the Old Testament was done 250 years before Jesus was born. So how could they possibly know that he'd be born in Bethlehem? How could they possibly know he was going to be crucified when crucifixions didn't even exist as a capital punishment yet? How could they know that he'd be betrayed for 30 pieces of silver 250 years before there was a Jesus? Does it make it the Word of God? No, but it's starting to get close. And then Jesus said he would fulfill these things and did miraculous things to prove I'm not just a guy talking like everybody else. Look what I've done. And some people believed and some didn't. That's how humans are. And then he said this, I'm going to prove it to you. I'm going to die. And I'm going to come back to life. Nobody's ever done that. And he died. And all those who were with him, 3 years, ran in fear, as would all of us. And they ran away and they said, I guess we were wrong. And then something happened.
Something happened that made all of these guys come back and be willing to be martyred for this belief system, except for one. Of course, John was sent off, but everybody died a martyr's death. What was it for? Because they thought they were going to get rich? There was no riches here. There was no riches. The Roman government hated them. They wanted them destroyed. They'd use them as people that could be eaten alive by animals for sport and entertainment. You were kicked out of your culture. The Jews weren't going to take you in, so there was no value there. There was nothing good here. There was nothing here to gain. And they all still died for what? Because they found a new religion? No, for one reason. They said this. I saw him die. And I saw him come back. So ja, wat is jou eerste indrukke? Wat dink jy? Nee, ek dink hierdie ou het dit vir my baie mooi en duidelik gesê. Dit is nou vir my eerstens wil ek 'n bietjie kom na die wonders van sosiale media toe. Want mense kan sien dis 'n ou video en nou gaan dit viral. So sosiale media is positief in daai opsig. Maar vir my wil ek weer aan die ander kant, die kant wat ons producer nie van nou nie, die bietjie negatiewe kant, wil ek praat oor dat mense sien baie sulke video's. Loam, jy kan dalk vir ons soek daar van die cross references wat in die Bybel is, wat Jordan B. Peterson ook van gepraat het, van hoeveel cross references daar is in die Bybel. Daar is verskriklik baie mense wat hierdie feite vir jou kan noem, die historiese feite vir jou kan keer op keer sê, maar al kan ek nie vir jou 100% sê dit is die woord van God nie, kan ek vir jou sê dit, soos wat hy gesê het, it comes very close, dit kom baie naby, alle bewyse, fisiese bewyse, wys na dit toe, dat dit die ware woord van God is, en baie keer wil mense dit nog steeds nie erken nie. Daar word een boek geskryf, waar daar 'n studie gedoen word, oor 'n spesifieke onderwerp, en mense kan partykeer dit so soetkoek opvreet. Maar dan so studie op studie, soos die reeks sê, dis 66 boeke aan mekaar gesit, wat dieselfde ding sê, die bewyse wys na dat dit heel waarskynlik histories akkuraat is, en nog steeds wil mense dit nie erken nie. Wat vir my goed was en interessant was, kyk, hy het maar 'n bietjie die Amerikaanse tradisie, hulle sê dit, hulle is pride, of hulle is trots daarop, in ons taal of ons kultuur soms is bietjie arrogant, wat vir my sommer van die begin af gekom het, maar ek het dit nog wel geniet. Hy wou dit intellektueel uitredeneer. En hy praat op 'n intellektuele vlak. En wat vir my altyd verskillend is, wat vir my so mooi is, sy slotsom. Hy sê, omdat hulle 'n ontmoeting met die ware Jesus gehad het, doen hulle dit. Nie vir rykdom nie, nie om in die kultuur in te pas nie, omdat hulle weet wie Jesus is, en hulle het dit gedoen en opgestaan vir hom. En ek dink dit is so prakties vir vandag se tye. As jy Jesus ontmoet het en jy ken Jesus vir wie hy is, dat hy nie net 'n gewone persoon is wat net praat nie, wat gedoen het en opgestaan het, is dit hoekom ons dit doen. Omdat ons op die geestelike vlak aangeraak is. En ek dink dit is iets wat vir my mooi deurkom op hierdie goed. Maar dit was vir my mooi dat die Bybel is so diep, hy kan jou antwoorde gee intellektueel, geestelik, enige vlak wat jy nodig het, en die Here het die antwoord, en dit is wat vir my eintlik so spesiaal was toe hy dit net weer genoem het. Ja, ek hoor wat jy sê, maar soos wat jy sê, vir ons wat geestelik aangeraak is, vir ons wat 'n ware ontmoeting met Jesus gehad het, dis maklik om te glo. Ja. En ek wil terugkom na die punt wat jy gesê het, jy sien dit al meer op sosiale media deesdae. En ek sien dit al meer op sosiale media deesdae ook, maar ek sien dit juis aan die ander kant, aan die intellektuele kant. En ek voel, ons moet nie heeltemal die intellektuele kant weggooi nie. Want 'n persoon, dit plant die saadjie. 'n Persoon wat nog nie daai ontmoeting gehad het, wat nog nie die geestelike beleef het nie, as jy vir hom intellektueel kan uitredeneer, dat dit heel waarskynlik die waarheid is die saadjie geplant. Daarvan af sal die Here dan sy werk doen. So ek dink nie, ons moet heeltemal die intellektuele uitredeneer kan daarvan weggooi nie. Ek sien al meer video's deesdae daarvan, van mense wat dit intellektueel uitredeneer. En ek dink dit kom op 'n plek waar ons nou begin sê, jy het 2000 jaar gehad om te glo, en ons nog steeds nie van julle wat glo nie. So kom ons draai dit nou net in julle koppe inplant, dat dit heel waarskynlik die waarheid is. En die God sal jou dan, die Heilige Gees sal jou dan oorreed dat dit 100% so is.
Ek dink ek kan nie onthou of ons dit hieroor gepraat het of van 'n persoon nie toe daai wat jy vir my genoem het, of van die persoon wat bietjie ondersoek gedoen het in elke geloof en toe praat hulle elke keer oor Jesus en toe kom hy op Christendom af en as gevolg van die intellektuele ondersoek wat hy gedoen het, volg hy Jesus. Dit was nou vir my interessant. Daar's ook 'n ander video wat ek nou nie vanaand gebring het nie, omdat ons net soveel tyd het, waar 'n ou selfs bietjie die kanse uitgewerk het. Wat is die kans dat Jesus al hierdie goed wat oor hom geprofeteer is, solank voor die tyd, laat dit in vervulling kan kom? Wat is die kanse laat dit gebeur? En hy sê dit was so skaars geweest. Hy sê dit is half onmoontlik dat al hierdie profeseë deur 'n gewone mens gaan vervul word. Hy sê so my enigste conclusion, soos hy eindig en sê, dit moet die seun van God wees. Daar's geen ander manier nie. En dit was vir my nogal mooi wat hy toe gesê het. Maar ja, ek like hoe hy dit saamgestel het. Ek hou van hoe hy gepraat het. Hy sê ja, net om dit te consider. Begin net eers daarmee en toe waar hy oor die oortuiging gekom het. Maar ek wil nog 'n ding bylas by wat hy gesê het. 250 jaar voor Jesus gebore is die vertaling gedoen, maar die profete het dit 700 jaar voor Jesus, min of meer, volgens die Bybelse tyd, voor Jesus daar was, het hulle dit geskryf, dat God dit vir hulle gesê het. So, dit is 3 keer so lank as wat hy gesê het. Hoe het hulle 250 jaar voor die tyd geweet? Nee, hoe het hulle 700 jaar voor die tyd geweet, dat elke liewe een van die profeseë in vervulling gaan kom, en dan, soos wat jy gesê het, 'n gewone ou gaan nie dit kan doen nie. Ek weet nie as wat 700 jaar terug gebeur het nie, en ek is 'n gewone mens, ek is nie Jesus nie, maar Jesus is die seun van God, en daarom sal hy weet wat die profeseë is wat hy moet vervul, en wat hy gestuur is om te vervul. Wat interessant is, as jy nou gaan kyk na die woord van, toe kyk na die Nuwe Testament, die woord van God, waar Jesus oopgemaak het, en hy het begin lees vir die fariseërs en die Sadducees, soos ons in die Engels sê, het hy nie, onthou, daai tyd is daar nie hoofstukke gewees nie, maar omdat hy die woord ken, en weet presies waar dit staan, het hy dit oopgemaak en gesê, kyk, hierdie skrif wat ek nou vir julle voorhou, kom in vervulling. Selfs dit was half onmoontlik vir 'n gewone persoon om die regte scroll te gaan haal, as ek so mag 'n bietjie Engels gebruik, om daar oop te maak presies by daai plek en dit te verduidelik en aan hulle te openbaar. En dit is maar altyd die wonder van God, weet deur al sy dinge het hy gewys, hy is die lam van God, die seun van God, en ons dien 'n groot God, wat vir my altyd interessant is. En natuurlik, dan kom ons terug na Johannes 1 toe, wat sê dat Jesus is ook die woord. Ja. En wat vir ons gekom het, so obviously sal hy weet wat sê die woord, want hy is die woord. Kaloam het vir ons die video gekry wat hy nou gaan speel, en dit staaf net hierdie punt. Nou, jy kan sê as ons dalk net te veel video's kyk of so, maar dit staaf net die punt vir my nog beter. Dit is ook op die meer intellektuele wyse, maar dit wys jou net dat dit kom van, die ou het nou gepraat van die profeseë, en dan waar die profeseë vervul word. Nou hierdie wys vir jou al die kere wat die Bybel na mekaar verwys. Nou, as jy praat van 66 boeke deur 40 verskillende skrywers, hierdie ou gaan dit nou baie mooier vir jou stel, maar dit gaan eintlik half mense verstand te bowe. There's this postmodern idea about literature, and about the world for that matter, that if you take a complex piece of literature like a Shakespeare play, there's no end to the number of interpretations that you can make of it. You know, you can interpret each word, you can interpret each phrase, each sentence, each paragraph, you can interpret the entire play. The way you interpret it depends on how many other books you've read, depends on your orientation in the world. It depends on a very, very large number of things, how cultured you are or how much culture you lack, all of those things. It opens up a huge vista for potential interpretation. And so the postmodernists sort of stubbed their toe on that and thought, well, if there's this vast number of interpretations of any particular literary work, how can you be sure that any interpretation is more valid than any other interpretation? And if you can't be sure, then how do you even know those are great works? How do you know they can't, maybe they're just works that the people in power have used to facilitate their continual accession of power, which is really
postmodern idea, and a very, very cynical one, but it has its point. But the thing is, it's grounded in something real, right? It's like, yes, you can interpret things forever. I want to show you something here, just briefly. We'll go back to it later. Look at this. This is one of the coolest things I've ever seen. So, at the bottom here, every single one of those lines is a biblical verse, okay? Now, the length of the line is proportionate to how many times that verse is referred to in some way by some other verse. So you say, well, this is the first hyperlinked book, right? I'm dead serious about that. You can't click and get the hyperlinks, obviously, but it's a thoroughly hyperlinked book, and it's because, well, the people who worked on these stories that are hypothetically at the end, right, which is, the end can't affect the beginning. That's the rule of time, right? What happens now can't affect what happened to you 10 years ago, even though it actually can, but whatever. Well, you reinterpret things, right, and then they're not the same. But whatever, we won't get into that. But technically speaking, the present cannot affect the past. But if we're looking at a piece of literature, that's not right, because when you write the end, you know what was at the beginning. And when you write the beginning, or edit it, you know what's at the end. And so you can weave the whole thing together. And there's 65,000 cross-references, and that's what this map shows. And so that's a great visual representation of the book. And then you can see, well, why is it deep? Why is the book deep? Well, just imagine how many pathways you could take through that, right? I mean, you just journey through that forever. You'd never, ever get to the end of it. There's permutations and combinations, and every phrase is dependent on every other phrase, and every verse is dependent on every other, not entirely, but 65,000 is not a bad start. And so... Sure. Ek dink dit staaf die punt op intellektuele vlak net nog meer, en dit vir my mooi weer wat hy aan die einde gesê het van, jy kan vir ewig journey deur die boek, want die een deel gaan jou na die ander deel vat, gaan jou na die ander deel vat, gaan jou hierdie op 'n ander manier laat sien, gaan jou daai op 'n ander manier laat sien, gaan vir jou hier 'n lig laat aangaan, gaan vir jou daai iets oopmaak, en wat vir my baie mooi is wat hy ook gesê het is, die einde kan nie die begin affekteer nie, maar in die Bybel weet ons dat aan die begin het hulle geweet wat gaan aan die einde wees. Want God is die Alpha en Omega. So hy het geweet wat aan die begin al geweet wat aan die einde gaan wees. Ja, daar's altyd vir my twee mooi dinge wat gebeur het as jy in die boek Genesis lees. Dit begin in die tuin. En as jy Openbaring lees, dan eindig dit in die tuin. Iemand het mooi gesê, ek het dit al genoem, wanneer jy die Bybel deurlees en jy kom by die laaste hoofstuk, wil ek jou net sê, alles gaan oukei wees, en dit is altyd mooi van die woord, as jy op die einde kom, jy sien, alles gaan oukei wees. So nee, dit is vir my regtig interessant, ek dink dit is die deel van die wonder van God, die grootheid van God, sy majesteit en wys, dit is nie maar toevallig nie, is nie net sommer laat iemand gedink het, hulle was slim of goed nie, dit is regtig geïnspireer deur die Heilige Gees, en ons kan sien dat die Here plan het van die begin af tot op die einde. En ek wil gou aanlas, en dit is eintlik heeltemal op 'n ander punt, so ek gaan nou nie aanlas nie, eintlik heeltemal op 'n ander punt, maar kom terug by die punt van, daar's soveel mense wat vandag draai om te sê, ja, maar dis nie waarheid nie, of hulle draai hier en daar 'n fout vind, of 'n lekkasie vind, en dan draai hulle die hele dam oopbreek, en ek sien vandag 'n video, die een ou sê, as God dan nou 'n genadige God is, hoekom het hy die heel eerste sonde wat die mens gedoen het, vir ewig gestraf? As jy verstaan wat ek bedoel, want ons is tegnies nog steeds gestraf van die heel eerste sonde. Toe sê die ou vir hom, luister, God het gesê, as jy van daardie boom eet, sal jy sekerlik doodgaan. Adam en Eva was nie dood nie, inteendeel, hulle was toe geklee gewees daarna, en jy kan net sowel sê, toe hulle geklee in sy God se genade, dat hy aan hulle genade betoon het. Ja, en ek dink dis 'n lekker onderwerp om oor te gesels op 'n volgende keer, oor die genade van God. Dis nie om mee te speel nie, maar gelukkig is sy genade groter as ons sonde, en as my sonde, en dank die Here daarvoor. So nee, dit is altyd vir my interessant, daai onderwerp, maar dis baie mooi wat jy gesê het. God is 'n genadige en 'n genadevolle God.
Iemand het mooi gestel, God is die definisie van genade en liefde. So ja, dit is vir my maar. Ja, nee, Steven, ek het vir ons nog 'n video gebring, maar voor ons hierdie video speel, wil ek net sê, net dat ek hierdie video saamgebring het, ek glo nie dit is die waarheid nie. Dit is net vir my interessant, hierdie tipe video's. As dit die waarheid is dit amazing. As dit nie die waarheid is nie, is dit so, maar ek wil hê jou reaksie daarop sien. Okay, so jy sê dit bly maar 'n goeie storie, of dat die waarheid is of nie, dis daarom net 'n lekker storie. Ja, Kan ek sal jou nie goeie gou 'n storie grappie bederf. gee? Wat hulle nou Ja. sê, ek probeer dit, ek gaan dit vertaal, ek hoop nie dit gaan nou daar gaan nie iets verlore met die vertaling nie, maar daar loop 3 conspiracy theories mense in 'n kroeg in. Ek glo nie dit is toevallig nie. Yes. Ek weet nie of julle dit vang nie, maar ja. Nee, ek vang. Dit is baie skerp. Daar moet iemand 'n konspirasie teorie wees, want dit kom Konspirasie veel van drie. Ja. A lot of experts believe that this is the burial cloth that Jesus was wrapped in after his crucifixion, which, if it is, means that this right here is basically a photograph of Jesus Christ. The Shroud of Turin is not a painting. Whoever this is, it's an imprint of the body onto the fabric. So if it is Jesus, shoot guys, this is kind of a big deal. This shroud is the most studied archaeological object in history, and no one can figure out how the image got imprinted onto the fabric. And here's one of the most intriguing parts of this to me. The first photographer to ever take a photo of the shroud was this guy. And when you just look at the shroud on its own, you can see it's kind of a face, there's a couple eyes and nose. But after the photographer took the image, he took it in the dark room to develop it, and he saw for the first time a photo negative of the shroud, which turns out as a positive image. Let me explain how film works. You get the super duper sensitive piece of film, and if any light touches it, it leaves a burn mark. Then you take a lens and you open the shutter for a split second, which burns the image onto the sensitive sheet. And the brightest parts of the image actually burn the film darker, making the brightest parts of the image the darkest on the film. So then you get what's called a photo negative. In order to see your image with the right vibes, you have to invert it. So when the photographer is developing this image, he sees the photo negative as a positive image because the shroud itself is already a photo negative. And when he took a photo of it, it inverted it, as film cameras always do. How could a body leave an effect of a photo negative onto its burial shroud? Well, just one possibility is if that body just happened to radiate so brightly that it kind of burnt an image onto the fabric, leaving the brightest parts of the subject the darkest on the fabric. Sure. Ja. Ja, ek weet nie. Dit is nou nogal interessant daai. Ja. Ek glo, ek sou sê dat dit moontlik kan wees. Ek sê nie dit is die waarheid nie, maar ek glo God is so groot. Ja, ek weet nie wat om te sê nie. Dis soos ons gesê het voor die video. As dit nie die waarheid is nie, dis 'n goeie storie. Ja. As dit die waarheid is, ek het ook 100% glo, want Jesus is die lig. Ja. En in daai oomblik toe hy opgestaan het uit die dood uit, het daar soveel lig uit hom uit gestraal, dat hy fisies 'n foto ingebrand het in die ding wat hom vasgehou het. Maar soos ek sê, dis nie te sê, dis die waarheid nie. Maar dis 'n lekker storie, en ek dink dit is 'n lekker storie om mee af te sluit. Ja. Nee, ek sou graag wil weet, wat dink die mense wat kyk en wat dink julle van die video? Wat sal julle sê? Hoe voel julle oor dit? Maar ja, dankie dat jy dit met ons gedeel het. Dit is nou nog wel iets wat ek sê, dis 'n mooi afsluiting, is iets wat jy mooi by ons los en laat dink. En ek dink dis die doel van die podcast, om jou te laat dink. En wat sê die woord? Ja. Ja, Steven, het was lekker om saam jou te kuier en saam jou ook loom. Hier agter hierdie grys skerm. Ons producer bly maar altyd agter die skerm. Maar nee, dit was lekker om weer saam julle te kuier en hopelik volgende keer face to face. Ja. En hopelik in ons nuwe studio. Ons is besig met veranderinge, so kyk uit. Ons het al gesê ons studio gaan verander. Hy het al 'n paar keer verander, maar nou gaan hy weer verander. So ja, nee, totsiens.